Goeienaand. Dis amper ondenkbaar om jou 'n erediens in te dink waar daar nie gesing word nie. In elke land en onder elke volk waar die Here aanbid word, word daar gesing. In verskillende tale en style, met verskillende begeleiding of sonder enige begeleiding. Op aarde en in die hemel word daar gesing. Mense en diere in die hele skepping sing tot eer van God. Die psalms in die Bybel is niks anders as liedere wat deur Israel gesing is nie. Liedere wat ontstaan het en geskryf is deur mense in verskillende omstandighede en vol verskillende emosies. Liedere wat gesing is tydens groot gebeurtenisse soos met die inwyding van die tempel en tydens feeste wat elke jaar in Jerusalem gehou is. Ou liedere en nuwe liedere en ou liedere wat nie gesing word wanneer die omstandighede verander. Nuwe liedere is telkens geskryf na aanleiding van die bevryding van die Here. Dink aan die lied wat Miriam, die suster van Moses, geskryf het na die deurtog deur die Rooi See. Eksodus 15 vers 21. In wese gaan die Bybelse liedere oor God en sy grootheid, wat oor alles en almal regeer en deur alles en almal geloof moet word. So sing die digter van Psalm 96 van 'n nuwe lied wat gesing moet word oor die feit dat God oor alles en almal regeer. Ons luister na vers 1 tot 9 van Psalm 96. Sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot eer van die Here almal op aarde. Sing tot eer van die Here, prys sy naam. Verkondig elke dag sy reddingsdade. Vertel die nasies van sy mag, al die volke van sy magtige dade. Die Here is groot. Al die lof kom hom toe. Ontzagwekkend is hy bo alle gode. Al die gode van die volke is niks. Dit is die Here wat die hemele gemaak het. Majesteit en luister straal van hom uit. Krag en glans vol sy heiligdom. Prys die Here alle volke, prys die Here om sy eer en mag. Prys die Here om die eer van sy groot naam. Kom na sy voorhoewe toe. Bring vir hom offers. Buig voor die Here by sy heilige verskyning. Betoon eerbied aan hom, almal op aarde. Verkondig onder nasies. Die Here regeer. Die wêreld staan vas. Dit wankel nie. Die Here sal die volke regverdig oordeel. Hierdie lied word, soos al die psalms, vervul in die koms van Jesus Christus as koning van die heelal. Nuwe liedere word gesing rondom die geboorte van Jesus. Die engele sing, Maria en Sagaria sing, omdat die koning van die konings gebore is. In Christus word die ou psalms weer nuwe liedere met 'n ryker betekenis, wanneer die Nuwe Testamentiese kerk dit van harte saam sing. Paulus leer dat geesvervulde mense onder mekaar sing, lofgesange, ander geestelike liedere, psalms. Hulle sing met hulle hele hart tot eer van die Here. Efesiërs 5 vers 18. In die hemel sing 144.000 'n nuwe lied voor die troon van die lewende wese en die ouderlinge. Openbaring 1 vers 14 vers 3. En juist daarom moet sang ook in ons eredienste en elders 'n belangrike rol inneem. God het die mens geskape met die gawe om deur sang aan hom die lof te bring. Ons moet daarom aanhou sing, met oorgawe sing, uit volle bors sing, met verwagting sing, nuut sing. Sing tot eer van God wat oor alles en almal regeer. Goeiedag.